staatsaanklaer Gerry Nel beskryf Chanel Hennings se dood as 'n klassieke huurmoord. Nico Hennings staan nou tereg op aanklagte van samenswering tot moord en die moord op sy vervreemde vrou. Advokaat Piet van Wyk namens Henning sê as sy kliënt wou vlug, sou hy dit lankal gedoen het. Henning se vlieglisensie en paspoort is ook al by die polisie ingedien. Van Wyk sê gous Henning se vriend wat hom na 2 jaar as die brein agter die sluipmoord uitgewys het, is 'n selferkende leenaar. Maar Nel sê gous het die bekentenis gemaak met die wete dat dit nie sy vonnis gaan beïnvloed nie. Volgens Nel het gous geen persoonlike rede gehad om Chanel te vermoor nie. Nel sê die 47-jarige Henning was voorheen getroud en sê sy ex-vrou het tydens hulle egskeiding vir haar lewe gevrees. Die advokaat wat namens Henning se minderjarige kind optree, sê nou in 'n brief aan die hof sy vrees vir die kind se lewe sou Henning op borgtog vrygelaat word. Henning se regspan het aangedui hulle het nog tyd nodig om voor te berei en die saak is tot Dinsdag uitgestel vir uitspraak. Henning bly dus vir 'n tweede naweek agter tralies. Nia Slabbert, 1 nuus, Pretoria.